4 Maart, aan die voete van die Meester. Christus is die leraar uit die hemel. En Jesus sê vir hulle: Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Johannes 6 vers 35. Die verstand is die beste besitting wat ons het, maar dit moet opgelei word deur studie, deur nadenking, deur te leer in die skool van Christus, die beste en egste opvoeder wat die wêreld ooit geken het. Ek is die brood van die lewe, die leidsman, voeder en draer van die ewige geestelike lewe. Om sy vlees te eet en om sy bloed te drink, beteken om hom as leraar uit die hemel te ontvang. Geloof in hom is noodsaaklik vir die geestelike lewe. Diegene wat hulle verlustig in die woord van God, het nooit honger nie, het nooit dors nie, begeer niks wat hoër of beter is nie. Die egste, verhewenste kennis word in die woord van God gevind. Die eenvoud daarvan is welsprekend. Daar is diegene wat die woorde van die sogenaamde groot manne van die wêreld aangryp, en hulle hou daarvan om oor hulle woorde na te dink asof dit iets van waarde is. U sal hoor hoe mense ander mense prys, die vermaandes van die wêreld verheerlik. Daardeur sien hulle Christus nie meer in die woord nie. Hy is nie hulle al nie, nie die eerste, die laaste, die beste in alles nie. Dit is nodig dat hulle aan die voete van Jesus sit om van hom te leer wat, as ons hom reg ken, vir ons die ewige lewe beteken. Die Bybel is ons gids op die veilige paaie wat na die ewige lewe lei. God het mense besiel om dinge te skrywe wat die waarheid aan ons sal voorhou, wat sal aantrek en wat, as dit beoefen word, aan die ontvanger daarvan sedelike krag sal gee wat hom met die geleerders gelykstel. Die gees van elkeen wat die woord van God sy studie maak, sal verruim word. Hierdie studierigting doen meer as enige ander om die begripsvermoë te vergroot en aan elke talent nuwe krag te gee. Dit bring ons in noue verbinding met die ganse hemel en gee wysheid, kennis en insig. Die evangelie is geskikte geestelike voedsel om in die mens se geestelike behoeftes te voorsien. Dit is presies wat elke mens nodig het.